Goeiemôre almal, baie welkom by hierdie geleentheid. Ilse, vir jou, Lise Marie, Maria, Josias, julle as close family. Kyk net die mense wat hier is. Dis omdat hulle almal ook of Jaco ook en almal van hulle se lewens ergens hulle paai sy paai gekruis het. Rita, ma van Jaco Boom, soos ons hom ken. Takkies en jou gesin, Johan. Ons sal later uitvind hoekom dit Boom en Takkies is. Baie sterkte vir julle almal, Johnny en Elmery, Jolene en Rian, die res van die familie wat hier is, almal van julle as familie, vriende, maar besonder vir julle, is ons sleg om vandag vanoggend hier te wees. Dit is ons lekker om afskeid te neem. In die laaste tyd moes julle afskeid neem alvorens Jaco weggeval het, het julle al op 'n manier begin afskeid neem. Ergens begin agterkom hierdie ding is op pad na 'n kant toe of na einde toe, wat ons nie van hou nie en waarna ons nie uitsien nie en wat ons nie regtig wil hê nie, moet gebeur nie. Maar Jaco was baie siek. Sy liggaam was broos en stikkend en baie siek gewees. So dis vir ons sleg. En as ons vanmôre hier staan, dan wil ek ook vir julle verseker dat ons as gemeente hier van Hermanus en almal vir julle aan julle dink. Jaco was ook lank by ons op die kerkraad gewees, ook gedien as diaken. Hy was nie die soetste diaken nie, maar hy was wel diaken. Kom ons sê maar so. So, waar is die ander manne wat saam met ou Jaco? Dis ou Jurgen, julle klomp die Jakens. Kyk, julle het my grys hare gegee, maar ek was so lief vir julle en ek is nog steeds lief vir julle. Want jy kan 'n ding reël in die gemeente, dan is Jaco daar, Jurgen is daar en daar sit ou Moses ook, Reinhard. En daar's Petrus. Ja, hier is julle ouens, ouens op wie mense regtig skor is. Daar ander is wat ek nou uitlos hier. Ouens op wie se nommer 'n mens kan druk en geweet het. Ja, hulle, jy kan maar hulle vra, hulle is daar en Nou is julle chomma ook nie meer daar nie. Julle pa as kinders nie meer daar nie. Ilse, jou man, julle seun, broer, skoonseun, swaar. En dit is swaar dat ons vanoggend hier moet afskeid neem. En my gebed is dat julle wel kan opkyk soos wat Dawid sê en weet waar ons hulp vandaan kom. Die tekst wat julle gekies het, wat ons vanmôre moet gebruik, is 'n baie besonderse tekst. Ons gaan 'n bietjie daarby stilstaan. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. 'n Besonderse tekst en 'n tekst ook in hierdie tyd wat ons loop en vertrou, ons gaan troos gee. Kom ons bid saam en dan gaan ons 'n lied saam sing, Genade onbeskryflik groot, en gaan ons dan rondom Filippense 3 vers 14 'n paar gedagtes deel. Here, ons is vanmôre hier en ons wil eintlik nie graag hier wees nie omdat dit vir ons sleg is dat ons moet afskeid neem van iemand vir wie ons eers eendag as U weer gaan terugkom gaan sien. Ons weet, Here, dat Jaco se siekte net vererger het die laaste tyd. Maar ons was so dankbaar om te sien hoe moedig hy hierdie stryd gestry het, dat hy nog tot baie naby aan die einde nog kans gesien het om te werk, elke oggend aan die bakkie te klim, die manne te gaan optel en so by die tuine om te gaan sodat mense se tuine versorg kan wees. Here, in ons wil vanmôre dan vra dat U ook hier in die teenwoordigheid vir ons sal rustig maak, dat die gees ook wat hier teenwoordig is, ons gees, ons siele, sal tot rus bring, en dat die in besonder vir hulle as familie op die skoot wil tel, en vir hulle wil troos, en vir hulle wil bemoedig, en wil hoop gee vir die pad vorentoe. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Kom ons sing die lied wat ons op die programmetjie het. Ja, die programmetjie gaan ons daar sing, Genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Ons sing al vier die verse, ons kan staan, die familie kan maar bly sit as hulle wille, maar die res van ons kan staan, dan sing ons Genade onbeskryflik groot.
Jaco se voorkeur en liefde vir die orkes. So baie dankie daarvoor. Filippense 4 is 'n baie bekende gedeelte wat ons as kinders uit ons kop uit geleer het. Filippense 4 vers 4 sê verbly julle in die Here. Daar was so 'n liedjie geweest. Filippense 4 vers 4 sê verbly julle in die Here. En dan Filippense 4 vers 13 ek is tot alles in staat. Dit is die tekst wat julle gekies het ons vanmôre oor moet gesels en by moet stilstaan. Ek weet sommer dat hierdie tekst 'n tekst is wat vir julle dan 'n besonderse tekst is en in baie omstandighede al vir julle gehelp het. Anders sou dit 'n ander tekst gewees het. Maar hierdie is 'n tekst wat miskien dalk aan ons oorbekend is, 'n tekst wat ons dalk al so baie oor boodskappe gehoor het en dat 'n mens net weer eens besef die krag, nee, letterlik die krag wat hierin lê. En ek wil graag laat ons vanmôre 'n bietjie daaroor met mekaar gaan deel. Die 2020 vertaling vertaal dit so dat tot dit alles is ek in staat deur hom wat my krag gee. Die 83 vertaling het gesê ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Kom ons werk met daai teks, omdat ons dit ook goed ken. Nou, beteken dit nou, dat ons superwesens is? Ek weet nie, Josias, of jy nog steeds vir Superman kyk, en Batman, en kyk jy nie, wat is jou favorite superhero? Josias, jy weet nie. Marie, wie was jou superhero? Superman. En Lise Marie, Spider-Man, ja, want jy kan oorals opklim, nie? Hierdie superpowers, takkies jou klong, wie is sy hero nou daar, so julle manne wat daar sit, wie is julle superheroes? Pa, jy behoort te weet. Wat sê? Superman, kom ons sê maar Superman. Sê hierdie tekst vir ons, dat ons superhumans is. Ons is superwesens, want ons kan letterlik enig iets vermag. Is dit wat die tekst sê? Die tekst sê hier, ek is tot alles in staat. Maar ons moet nie daarby vashak nie. Die tekst sê nie, ons is superwesens, wat superpowers, wat super buitengewone natuurlike, bonatuurlike goed kan hanteer nie. We are only human. Ons is mense
Maar hierdie teks hou gelukkig nie daarop nie. Hierdie teks sê nie ek is tot alles in staat. Ek is tot alles in staat deur Christus se krag wat in my werk. En dis 'n baie belangrike klem wat ek graag wil hê ons vanmôre hier moet oorgesels. Want hierdie krag wat sê wat deur Christus se krag maak dit dat alles wat oor ons pad kom dat ons dit kan hanteer en dat ons dit kan deurstaan. Die goed en die sleg, die mooi en die lelik van die lewe, dit alles, want die agtergrond van dit wat hier gebeur met Paulus is verskriklik belangrik sodat ons hierdie teks nie uit verband uit verstaan om te dink ons is superwesens wat tot alles in staat is. Alles as ek bid vir Here, Here laat dit my goed gaan, dat ek finansieel 'n super ryke is of wat ook al, dan is ons besig om hierdie teks verkeerd te verstaan en verkeerd te gebruik tot ons voordeel en gaan dit hier oor baie meer as dit. Christus gee ons die krag om elke omstandigheid, elke situasie te kan deurstaan en te kan hanteer. So as ons dan nou soos vir mekaar sê, dink dat dit hier gaan oor die feit dat ons superwesens is, dan verstaan ons hierdie teks verkeerd. Want hier is 'n groter prentjie. Die woordjie alles, hier sien ons die eerste woordjie wat ek hier wil uitdruk, is die woordjie alles. Alles hier verwys nie na alles wat ek beplan, of al my persoonlike ambisies, al my ideale, al my doelwitte, maar dat dit hier verwys na al die verskillende omstandighede waarin ek in my lewe gaan in beland. Julle, ons leef in 'n tyd waar ons hierdie realiteit baie sleg ervaar en aan ons lywe ervaar. COVID, hierdie virus, het regtig 'n klomp goed na ons toe gebring wat ons moet verwerk en hanteer en dat ons in 'n situasie is waar ons besef, wat maak ons daarmee? Hoe hanteer ons hierdie akelige werklikheid waarin ons tans is? Hoe bemoedig ek mense wie se geliefdes nou aan COVID afsterf? Hoe verantwoord ek die vraag, as iemand my vra, Corneima, hoekom het die Here my geliefde nou deur COVID weggevat? Ek meen, dit is vrae wat ons vra, en is, glo my, die vraag wat ons vra, enige vraag wat ons vir die Here vra, is alright, want hy kan dit handle. Want ons wil selfs, onmiddellik as dit met ons sleg gaan, sê, Here, maar hoekom? Here, hoekom het jy dit toegelaat? Here, hoekom het jy my man van my weggevat? Here, hoekom het my man siek geword? In die eerste plek is daar nie 'n reg en 'n verkeerde vraag om vir die Here te vra nie. Die feit dat ons hierdie vraag vra, beteken juis dat ons nie superhumans is nie. Want dan sal die vraag nie nodig gewees het nie. So Paulus sit ook op 'n stadium in die tronk hier, en dis veral die preentjie wat ons moet verstaan. Paulus sit hier in die tronk. Hy sit in 'n akelige werklikheid. Onthou, die tronke van daai tyd was terrible. Jy weet, jy kan jouself indink, dit moes verskrik, dit was donker, dit was onhygiënies, en hier in hierdie akelige werklikheid sit Paulus, en dan kan hy nog steeds sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Hoe? De ongeluk kry jy dit reg, om in sulke omstandighede dit te kan sê. Want Paulus was hier 'n man wat die evangelie gebring het aan die mense. Die feit dat Christus opgestaan het uit die dood, dat hy die dood oorwin het. Hy het verlossing gebring. Hy het vir ons die ewige lewe kom, hy het vir ons die hemel kom oopskeer, sodat daar 'n lewe aan die kant die graf is. En hierdie boodskap is nie so welkom by almal nie. Almal wil nie dit hoor nie. En dit bring Paulus in die moeilikheid. En dan skryf hy aan hierdie gemeente daar in Filippi, en dan bedank hy hulle. Terselfdertyd, hy sit in die tronk en sê vir hulle, baie dankie dat julle so mooi na my kyk. Julle sorg vir my met lewensmiddels, julle bring die goed vir my, julle help my, julle bemoedig my. En dan is dit juist ook om die rede dat hy, wanneer hy vir hulle dankie sê vir die gesindheid wat hulle teen hom openbaar. Ons het julle dit ook in hierdie tyd ervaar, die gesindhede van mense wat rondom julle kringetjie maak en sê, hoorie, maar wat kan ek bring? Hierso kom 'n paai, en daar kom 'n slaai, en Jolien, jy weet, so, met ander woorde, mense kom, en hulle sê, ons wil bystaan, ons wil help, ons wil hier wees vir julle.
So, wat was daai pa? Ek wil ook daai grappie weet wat. O, was dit net so 'n inside joke? So, met ander woorde, hier kom Paulus en hy sê self, kyk wat doen die mense hier. Die mense kom maak kringetjie om my. Hulle verstaan dat ek in 'n ellendige situasie is. Die Here wil vir julle kom sê dat hy gebruik vir ons wat hier sit. Hy gebruik mense om ook in hierdie omstandighede na julle toe uit te reik. En dan is hy dankbaarheid juist teenoor die gesindheid van die mense. Maar die Here het hier vir Paulus ook 'n baie, baie belangrike les geleer in hierdie omstandighede wat hy is dat hy tevrede en dankbaar sal wees in alle omstandighede. Tevrede en dankbaar, nou ja, dit klink snaaks as ek nou vanmôre vir julle sê, julle moet tevrede wees. Julle moet dankbaar wees. In hierdie opsig was hy tevrede en dankbaar vir die mense se gesindheid teenoor hom. Maar dat ons ook kan sê dat die Here ook in ons omstandighede, as ons dit na ons situasie toe bring, na julle situasie toe bring, dat hy vir julle sê, ek gaan in hierdie situasie vir julle die krag gee. Ek gaan julle in hierdie situasie sterk genoeg maak om hier deur te kom. My krag, maar ek gaan ook vir julle mense gee. Ek gaan ook vir julle mense gee wat vir julle omgee, 'n geloof gemeenskap van gelowiges, vriende. Ek gaan 'n kringetjie om julle trek. Ek gaan julle op die manier versterk en ek gaan vir julle krag gee. En dan begin hierdie alles, die woordjie alles wat ons hier in die vers lees, dat ons besef dit gaan nie hier oor my eie vir Paulus om oor sy eie belange nie. Oor sy persoonlike goed wat hy moes doen en oor sy persoonlike lysie van wat ek wou bereik nie. Die alles waaroor dit hier vir Paulus gaan is dat hy in alle lewensomstandighede kan weet daar's 'n God op wie hy kan vertrou. Die lewe wat die Here ook hier vir hom uitgesit het as Paulus as die sendeling, het hy dit aangegryp en gesê ek gaan in alle omstandighede maak breek of buig of bars, wat ook al, gaan ek die Here se plan vir my lewe uitlewe, wat ook al met my gebeur. En dan kom daar 'n punt wat Paulus selfs sê, daar's 'n doring in my vlees. En dan lees ons hier in Korinthe, wanneer hy in 2 Korintiërs gaan lees weer daar, wanneer Paulus hierdie ding dat die Here toe vat, 2 Korintiërs 12 vers 8 en 9. Dan sê Here ek sukkel. Here, ek is moedeloos. Ek het hierdie taak wat ek moet doen, maar Here, ek kom nie vorentoe nie. Ek is moedeloos, man. Ek sit met hierdie doring in my vlees en ek weet nie wat om te doen nie. Here, vat asseblief hierdie doring uit my lewe uit weg. Hoeveel keer het ons nie ook al gebid nie? Hoeveel keer het ons in die begin nie gebid? Here, maak vir Jaco gesond. Het die Here ons nog gedrop? Het die Here nou besluit, nee, wat Jaco, jy moet maar doodgaan. Nee, dis nie die God wat ek ken nie, die God van die Bybel wat ek leer ken het nie. Dat Paulus juist ook na hierdie God toe kan kom en sy hart voor hom kan uitstort en sê, Here, ek sit hierdie, my Vader, ek sit hier met hierdie doring in my vlees. En hoor nou die antwoord wat God vir hom gee, wat die Here dan vir hom gee, wat die Heilige Gees op sy hart kom druk het, 'n antwoord wat ek en jy eintlik nie regtig verwag nie van God nie. Hy sê, nee, wag vir hier, man. My genade sal vir jou genoeg wees. Hier het ons nog gesing, genade onbeskryflik groot, genade onbegryplik groot. Hier sê God vir Paulus, my genade gaan vir jou genoeg wees. En ek wil amper sê, as ek in Paulus' skoene was, ek sê, Here, is dit al? Here, is jy nou ernstig? Have a heart. Ek weet nie wat daarmee te maak nie. Paulus het presies geweet wat daarmee te maak, omdat hy in 'n diep, diep verhouding met God geleef het. Sy verhouding met die, hy het so intieme verhouding met die Here gehad, dat hy selfs geweet het dat as die Here vir hom sê, my genade is vir jou genoeg, dan vat hy dit met al twee hande. En dis presies wat Paulus gedoen het. Want met daai doring in sy vlees het hy aangegaan en het hy voluit vir die Here gewerk. En het hy sy krag juist uit God geput en nie uit sy eie kragte nie, want dit is vir ons onmoontlik om uit eie krag ook die dood van 'n geliefde te verwerk. Om uit eie krag aan te gaan en vorentoe te kyk en aan te beweeg en verder te gaan en ook die lewe voluit te lewe. Om in staat te wees, soos wat Paulus was, om ten spyte van sy doring in sy vlees aan te gaan, maak dat
ons ook vanmôre weer sê dat ons vir God volkome moet en kan vertrou wanneer hy na ons toe kom en dit vir ons sê. Om tot alle omstandighede in staat te wees beteken dat ek en jy in alle situasies sal reg kry om as kinders van die Here op God se krag en insig staat te maak vir die oomblik, vir die omstandighede, vir die pad vorentoe, want hy gaan dit weer vir ons paaie gelyk maak. Ons het daai liedjie wat ons ook sing, dat die Here ons paaie vir ons wil gelyk maak. Klaagliedere, kom sê Jeremia, daar wanneer hy moedeloos is en stikkend is en die lewe sy lewe is besig om uit mekaar te val, dan sê hy, daar's tog iets waarin ek kan vashou aan die hoop dat Christus vir ons sê, dit is teen my sin dat ek ellende oor julle pad wil bring as die mens. Dit was nooit God se beplanning nie. Dit was nooit God se doel dat ons moet suffer en moet ly nie. God het alles perfek en volmaak geskape. Na die sonde val met Adam en Eva het die wêreld verander, het dinge verander. Het siekte en dood die wêreld ingekom. Het virusse, het rampe en alles die wêreld ingekom. Gebeur die goed rondom ons, of ons dit nou wil hê of nie, dis die akelige werklikheid en realiteit waarin ons is. Maar vir jou en vir my as gelowige wat hier sit vanmôre, is daar 'n ander alternatief. God is die alternatief. Sy krag waarop ons kan staat maak is die ander alternatief. Want ons is tot alles in staat, want daar is een en daar is net een met 'n hoofletter wat hierdie krag vir ons gee. En hierdie een is Jesus Christus, die Here. En die krag wat hy gee is die krag wat hy deur die Heilige Gees binne in jou kom neersit. Kom inplant, wil ek amper sê. Filippense 3 vers 10 en 11 kom bevestig dit, dat die Heilige Gees hierdie krag in ons kom inplant. 2 Korintiërs 12 vers 8 en 9, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis in jou swakheid na vore. In 2 Timoteus 4 vers 17, die Here het my versterk. Lees ons daar in 2 Timoteus 4 vers 17, die Here se krag het my sterk gemaak. Al voel ek soos asof sy liggaamlik en geestelik afgetakel teen die planke. Ek kan nie aangaan nie. En al vaar jy soms dat jy jou uithou vermoë is op sy laagste. Ek weet nie of ek hierdie eise van hierdie omstandighede sal kan handle nie. Die krag, geliefdes, wat die Here in julle lewe uitstort, en elkie van ons wat hier sit se lewens instort, is al die soorte krag en is genoeg daarvan wat ons kry om vir ons in alle omstandighede, wanneer dit goed of sleg gaan, wanneer ons baie of min het, dat ons dit kan deurstaan. Dit beteken nie dat ek en jy as Christen outomaties hierdie krag sommer net het nie. Dit is nie soos koopkrag nie, alhoewel by Eskom sukkel jy deurstaan om koopkrag op te kry. So is maar 'n probleem. Ek weet nie waar koop 'n mens krag deesdae nie, maar dis nie soos koopkrag wat wanneer dit op is, jy dit gou weer gaan koop by die winkel nie. Met ander woorde, gou vir die Here by hom gaan aanmeld, sê Here, my krag het nou so 'n bietjie opgeraak, ek soek gou weer 'n bietjie krag en so gaan dit aan nie. Nee. Die woordjie wat hier bykom wat ons sien is deur. Alles deur. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Dis die woordjie wat hier deurslaggewend is. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Kom ons vat dit 'n stappie verder. Ek is tot alles in staat in hom wat my krag gee. Christus kom en in ons Christen wees, kom hy in. Om in Christus te wees. Hy kom stort homself in ons uit. En dis die beginsel wat ons hier by Paulus kry. Mense wat in Christus is en lewe, kry hierdie krag. So wanneer 'n mens in verbondenheid, in verhouding met die Here Jesus Christus lewe, dan kom hierdie krag wat hy gee in jou in. Dit is nie in 'n pakkie opgemaak nie. Dis nie 'n pakkie krag wat jy kry nie. Dis baie meer soos 'n binneaardse drup. Solank jy saam met die bron van hierdie krag lewe, naby aan hom, verbind aan hom, loop hierdie krag van Christus wat hy gee in jou siel se are in. Het iemand so mooi gesê. Mooi is dit nie. Hoor gou weer. Solank jy saam met die bron van hierdie krag lewe, naby hom, verbind aan hom, loop die krag wat hy gee in jou siel se are in. Sjoe. Soos die lood van 'n wingerdstok verbind aan mekaar is,
Nee, om te kry wat die wingerdstok vir sy lote gee. Die lote het nodig om die voedingskrag van die wingerdstok te kry, sodat hulle aan mekaar vas is, in mekaar is, aan mekaar ingeënt is, soos ons in Christus ingeënt, sodat ons die krag kan ontvang wat ons nodig het om elke situasie te kan hanteer. Christus gee sy vir jou en vir my as sy volgelinge die krag om in elke omstandigheid waar ons ook al beland op hierdie aarde en in hierdie lewe, dat ons dit kan hanteer en dat ons aan die ander kant kan uitkom. Christus gaan vir julle, hy het dit al reeds gedoen, en hy wil vanoggend weer sy krag in julle kom instort. Hy wil dit soos 'n drup in julle laat kom inloop, sodat dit in julle siele se are kan kom, sodat julle hier aan die ander kant kan uitkom. Sy krag wat in julle gaan inkom, gaan maak dat ook al die afdraande paaie wanneer dit goed gaan, dat jy nie vergeet dat Christus die een is wat ook selfs met jou laat goed gaan nie. Maar en dat jy by die afgrond aftuimel nie. Maar dit gaan ook maak dat die opdraande paaie jou bene nie so lam gaan maak dat jy nie tot bo sal kan uitklim nie. En hierdie bo is die uiteindelike ewige bo vir God se kinders wanneer hy ons gaan kom haal. Amen. Here, hoe kosbaar is die woord vir ons dat ons vanmôre net weer besef, Filippense 4 vers 13, moet in die Bybel staan. Tot vervelends toe moet ons hoor dat ons is tot alles in staat deur Christus die krag. Here, vir hulle as familie wat hier sit vanmôre, vir hulle as gesin, Ilse, die kinders, Lise Marie, Marie en Josias, wat die pad verder moet stap, gelukkig saam met die familie rondom hulle en vriende, weet ek dat u vir hulle as gesinnetjie, dat u in hulle are u krag kom laat indrip het, sodat dit in hulle siele kan inkom en dit vir hulle sal krag gee om aan te gaan en ook die lewe vierkantig in die oë te kan kyk. Want ons weet dat aan die ander kant van die graf, dat ons uiteindelik daar bo sal uitkom, wanneer u weer gaan kom om ons te kom haal, die ewige lewe wat u vir ons kom moontlik maak, die hemele wat u vir ons kom oopskeur het, toe u aan die kruis gesterf het en opgestaan het uit die dood op die derde dag, en dat u vir ons opgevaar het in die hemel, maar vir ons 'n trooster en 'n bemoediger, die Heilige Gees gestuur het om kragtig hier in ons lewens in te kom en te werk, sodat ons elke omstandigheid uit kan deurstaan. Dis my gebed in hierdie oggend. En ek weet, Here, dat U die God van liefde is en dat U agape liefde alreeds rondom hulle as familie en gesin, Here, is al van lank af al, en dat U arms om hulle is. Dat U kombers van liefde en genade en omgee alreeds lank al om hulle kom vou het. Sodat hulle in hierdie kombers vertroetel en snoesig warm gehou kan word met die krag van die Gees in hulle are. Seën hulle en gee hulle u vrede in Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee vir Johan Takkies. Ek gaan nou voordat hy vorentoe kom, wil ek graag net gou eers vir Ilse en die kinders so ietsie gee. Johan, so jy kan reg wees. Nou, ek het gehoor, Johan, jou bynaam is Takkies, maar my vriend Jaco se bynaam was Boom. Nou, ek het gedink die beste ding om te gee vir julle is om 'n boom te gaan plant daar in julle tuin. En hierdie boom se naam gaan wees Boom. Of Tree Man. En as jy die boompie gaan plant, ek het ook by Carly se ma, toe sy afgesterf het, vir Carly 'n boompie gegee en sê, Carly, gaan plant hierdie boom in die tuin, gaan plant jy nou hierdie boom in die tuin op 'n plekkie waar jy kan sê, daar kan ons gaan sit en vir pa gaan kuier, vir boom. Maak 'n bankie, jy is ons baie prakties. Jy weet, maak 'n mooi plaatjie, maak 'n spesiale plekkie waar jy die boom gaan plant. Dis 'n
amper seker kermetartboom, wat is 'n boom wat vruggies dra. So 'n komkwart, dis 'n komkwart, daar is hy, dis 'n is 'n komkwartboom. Hoekom lag jy, Jurg? Het jy geweet wat so 'n boom dit is? Is 'n boom wat vruggies dra, ja. Nou staan lag vir my nie man, dis lelik, nee ek spot nie. Is 'n komkwartboom. So gaan plant hom, versorg hom en dit is julle pa se boom van herinnering en sy naam is boom. OK. So ek julle kan dit saamvat huis toe en die boom gaan nou in takkies gaan nou vir jou vertel waar kom boom vandaan. One, two. Ja, mense hoor baie keer iemand sê hulle was bevoorreg gewees om die oorlede te kon ken. Nou, ja, dit mag dalk nou soos 'n klisee klink, maar ek was regtig bevoorreg om vir 41 jaar deel van my broer se lewe te kon wees. Van ons jong daar op die langmuur wat ons skree vervang het, en nou maat, jy kan maar hoe groot kneel aangehad het, as my ma hy vletjie geblaas het, dat jy gemoef. Gewoonlik het hy natuurlik vooruitgespat, maar dan moes ek agterna kom met al die lyne en die goed, maar ons was daar. En hy was baie lief vir hengelop, en as hy saam met my om my kapie op die grys of op die plaat of waar hy visse vang het, kon hy ook maar die dag net 'n oudsel gevang het, dan sal hy tevrede gewees het. En hy was 'n sportman. Hy was baie lief vir rugby, en ek dink hy was seker maar a beter ref as Jaco Pieper gewees. En ek dink Heer, daai laaste game met julle by hom in die kamer gerappie kyk het, sal hom vir ewig onthou, al kon hy nou nie 'n biertjie saam drink nie. Maar ja, vakansie herinneringe ook. Ek meen, hy was lief vir golf. Ek onthou baie goed 1 Desember het ons by die oopstuk erf langs aan ons, het ek en hy golfballe geslaan. Die familie het nog almal vakansie geraap by ons. Ons golfballe geslaan van die een erf na ons oop erf dan. Jy moes hier oor die pad chip sonder om na die pad te raak. En ek dink hy het seker maar moeg geraak van chip. En hy trek los en hy slaan daai bal. Toe hy bal tref, toe sê vir my, "Sien jy Boeta, so moet 'n bal trek." En hy vaag volgende moment verplaas in my ma se kombuisvenster na binne. Ek dink hulle was tog besig om 'n slaaie verding te maak. Baie sal hom ook onthou aan van die stal daar af. En ek meen ek moes menige kere moes ek maar smeek vir 'n lift saam vir my in my pa se Datsun 1400 bakkie. Dan mag ek nooit saam met hom ingestap het nie, want ek sou seker sy style kramp. Maar ek weet hy het dit altyd goed bedoel. En ek dink hy en JJ, ek dink Benito ook, het al menige kere vir my in my pelle uit die moeilikheid het gehelp as dinge bietjie rof geraak het. En is by hierdie einste stal wat hy sy ander familie ontmoet het en van toe af bygekry het. En obviously het ons ook musieke saam in die pakkie ingeval. Kuiers op Sandbay met die Marees was vir ons naweke hoogtepunt gewees, en ek meen na Sondag aan dan was ons seer gelag gewees. Maar julle het vandag een af vir Jaco ingeneem soos julle eie en vir ons ook deel gemaak en vir ons dat tuis voel. En om John het my noudige waarding vertel, en ek hoop hy gaan my verkwalik neem as ek dit nou sê nie. Hy het vir my gesê, hy het nie 'n skoonseun verloor nie, hy het een van sy seuns verloor. So dankie vir julle, dat julle die jare my broer daar was, en dat julle so mooi gekyk het na hom. En ek kon dit hoor ook telke male, julle het hom na in die hart gelê as ek en hy gepraat het. Dit was maklik 4 keer 'n week of so het ons gepraat. En dan ons vrouens het altyd vir ons gesê of herinner, onthou die ene verjaar, daai ene verjaar, dis jou broer se anniversary.
En dan het ons gepraat, gebel en gepraat, en dan die volgende dag bel jy maar terug. Okay, so by the way, happy anniversary van gister. Maar ons kon oor baie dinge praat, van Eskom tot die trolle se vangste van die vorige aand, en baie sal weet, hy het koneksies gehad, hy het geweet nog, ek dink voor die manne aan wal gekom het, het hy geweet precies hoeveel gevang het, en wie wat gevang het, van boven van die Weskus af, om, ek wil makkelijk sê, tot ding is voorbij, gaans by voorbij het hy geweet, Mosselbaai, waar die manne gevang het, so hy het precies geweet, hy was, soos hulle sê, hy was connected gewees. Cornel het gepraat van die gemeenskap, en ek dink hy was verseker gelief gewees in Hermanus en omgewing, en ek kon nog getuig van, want toe ek van die oggend van sy afsterwe, daai naweek deur, kon ek het getuig, mense wat in en uit gekom het, dit het gelyk soos Dubai lughawe in spitsverkeer, wat goeders aangedra het, ek dink ek het maklik 10 kilos opgetel in die rukkie wat ek hierso was. So ek dink verseker hy gaan 'n spoor, ek mag verkeerd wees, ek dink verseker hy gaan 'n spoor agterlos, want hy was geliefd gewees, want as hy pelle, ek kan nou getuig aan die foto's ook wat ons gaan sien, so ek dink hy gaan verseker geliefd en gemis word. Ek wil graag afsluit met 'n gedig. Deur J.E. se lees. Stil broers, daar gaan 'n man verby. Hy groet en dis verlaas. Daar's nog maar een soos hy. Bekyk hom goed. Die oog nou dof en weggesink. Soos vuurvonk kon hy blink. Die arendsblik. Die stap en krag gebaar is nou bedaar. Al is sy oog verswak, hy kyk nog vuur omhoog in jou, soos in sy Godse oog. Al stap hy krom gekrak en aftrans af. Al klop die hart al flou, soos altyd is nog nou. Elke stap en haarslag trou, tot in sy graf. Rus sag, my liewe broer, ons gaan jou mis, en ons gun jou die ewige rus, en onthou dis nie tot ziens, dis tot weersiens. Johan, ek dink jy is baie braaf en ek dink die familie en Ilse hulle waardeer dat jy kans gesien het om op so baie mooi manier die huldeblyk te doen. Ek doen graag ook die bedankings. Hier is 'n hele paar mense wat hulle graag wil bedank vir Naska, vir hulle baie besonderse diens en hulle reëlings. Magda en Adrian, dankie vir alles. Hospis se mense was regtig, het daai ekstra myl gestap. Hulle hulp en diens, spesiale dank aan Suster Lenet, sit Klooi. En dan ook Fransil Kotse, Hermanus Dienssentrum, Andri Niel, en dan in besonder ook vir Mary Ann, wat vir Jaco so mooi versorg het, tot die einde. Jy was 'n engel wat vir ons gestuur was. Dankie aan Hermanus Provinsiale Hospitaal, Tygerberg Hospitaal, Woester Hospitaal en CMC Ambulansdienste met personeel wat regtig ook mooi na Jaco omgesien het. En dan vir almal wat kon kuier het, gebel het, ge-SMS het, ge-WhatsApp het, wat die paai en die slaai gebring het, nee. Kospakkies, blomme en finansiële bydraes gemaak het. Ons waardeer dit opreg en is baie diep dankbaar. Die NG Kerk Hermanus se gemeente vir gebede en omgee. Ons is bevoorreg om so geseën te wees met hierdie Christelike familie. Dankie vir Tannie Linda Rousseau vir die blomme in die kerk, vir Mario en die sanggroep vir die sang hier in die kerk. Dankie ook aan die skole, meneer Honeberg en personeel wat hulle ontferm het oor Lise Marie en Maria by die hoërskool en ook vir die personeel by die laerskool daar in Hermanus. Vooral meneer Johan Pelser
Josias is 'n onnie wat hom ook emosioneel bygestaan het. Dit maak my hart so bly om te weet dat my kinders elke dag in so 'n veilige omgewing is. Dankie aan my extended family, Andre en Nicolies en Sky Pie, daar is ons Sky Pie, wat nog van die begin af saam met ons die pad gestap het. Die ry na en van die hospitaal af, die herinneringe van alles wat ons gesin saam gedoen het, sal ons altyd bybly en sal voortgaan net soos Jaco dit wou gehad het. Dankie ook vir julle wat daar die oggend hier was tot laat die aand om ons as gesin by te staan, deur my kinders by die skool te kry en te versorg, telefone te antwoord en soveel meer, lief julle. O, dankie ook aan Rudy Vryzer en Corine Albertijn, wat daardie oggend opgedaag het om te kom help, maar hulle kon en dinge net rustiger en makliker vir hulle laat voel het. Spesiale dank aan Jurg en Takkies, wat vooral die laaste paar dae by Jaco en by hulle as gesin deurgebring het. Ek hoor julle het 'n paar games saam gekyk, en het julle allemaal vir WP geskree. Jurg, ek skree nog altyd vir WP, hier is my WP maskerkie ook, as julle dalk gewonder het. So ja, hulle het saam met hom 'n bietjie rugby gekyk, ook nog hier tot die einde saam gekuier. Dit het alles net makliker gemaak, ook vir hulle, met julle daar. Woorde is te min om vir julle genoeg dankie te sê. En dan aan beide families, die Laurense en die Marees, baie dankie vir julle ondersteuning, julle liefde en omgee. Ons is geseend en voel baie spesiaal met julle in ons lewens. En as ek iemand uitgelaat het, verskoon tog asseblief, sê Ilse, weet net vir alles is ons baie, baie dankbaar en waardeer ons dit uit ons harte uit. Jaco het soveel mense se lewens geraak en ek weet hy kyk van bo af en is so tevrede en gerus om te sien hoe julle almal vir sy gesin ondersteun en omgee en liefhet. Weerens baie dankie en lief julle almal, Ilse, Lise Marie, Marie en Josias. Ons gaan dan nou geleentheid gee om so 'n bietjie na 'n skyfie vertoning te kyk van Jaco se lewe. Kom ons kyk daarna en dan gaan ons afsluit met die oorwinningslied. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. There's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven, it won't be long to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven, it won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the
the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, yeah, are on the hands that hold you now. Not a day goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me. Until I'm standing with you in the sun, I'll fight this fight and this race I'll run, until I finally see what you can see. Oh, the only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, and even as the tears fall down, is that the only scars in heaven? From the hands that hold you now. Wonder soms hoekom dinge moet gebeur, en ek weet jy het baie vrae, en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou, ek sal altyd by jou wees as jy na my verlang. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek wil nêrens anders wees nie, want hier is ek. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel, en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel, wat sy vlekke om jou hou. Trane elke dag, ek wens ek kon dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie. Kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou, hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy voel die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek wil nêrens anders.
Pragtige herinnering, baie besonders. Julle gaan nog baie daarna na dan kyk, lekker lag en lekker saam huil. En koester dit altyd. Kom ons sluit af met die baie besonderse oorwinningslied, want ons leef in die oorwinning dat Christus weer gaan kom om ons te kom haal. Kom ons staan en dan sing ons, sluit ons af met die oorwinningslied. Sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde ons sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof en prys om halleluja, loof en prys om halleluja. Loof en prys om halleluja, hy is koning, hy regeer. Die Heere is ons vesting wat vir altyd sal bly staan, hy beskerm en maak een mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuilings, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om prys om halleluja, loof om prys om halleluja, loof om prys om halleluja, hy is koning, hy regeer. Kom deel nou in jou loflied, hef jou hande op na bo, blaas basyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prys om halleluja, loof om prys om halleluja, loof om prys om halleluja, hy is koning, hy regeer, hy is koning, Elise Marie, Maria, Josias, ook vir julle as uitgebreide familie, oupa en oma, Johnny en Elmarie en Rian en Jolien, Johan, jou vrou en kinders, vir ma Rita en die ander familie wat hier is, neefs en niggies. Die Here het vir julle vanoggend kom sê, my krag het ek in julle are ingespuit. Gaan lewe met hierdie versekering, dit gaan vir julle dra en laat deurgaan, aan die kant uitkom. En daarom bid ek nou, dat die genade van ons Here Jesus werklik vir julle genoeg sal wees, soos wat het vir Paulus was. Dat die liefde van die Vader, sy kombers om julle gooi met sy liefde, vir julle wil vashou, styf vashou. En dat die Heilige Gees die een is wat vir julle weer vlerke gee om hoog te vlieg, Jesaja 40. En daarom gaan nou ook met sy vrede en sy krag. Amen. Baie dankie, ons gaan vir die familie geleentheid gee om eerste uit te beweeg en daarna volg ons dan ook vir hulle. Mm-hmm.
as die son se laaste strale deur die doringbome skyn. In die verte dwaal winde, deur ons heels dan vir my. Staan ek stom verbuister nader, met my hoog na bo gekeer. Vind ek vrede in my Vader, my Heer. As die storm steeds verby is, en die wolke prentjies maak, en die druppels strome water, in die droë voor een raak, sing my hart een lied van vreugde, reik my hande self na bo, weet ek seker dat ek in my Vader glo. Soos die maanlig donker skadies wat my bang om wat verdwyn, is die liefde en die almag, is die lig wat in my skyn. Soos die arend sweef daarboven met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. As die boom sy blare afgooi en sy skadu skrale raak, en die blare mat verander, soos die wind sy paaie maak, daar's my siel na u beskerming, na u sorg, o troue Heer, word verlange na die hemel meer en meer. Soos die maanlig donker skaries, wat my bang maak laat verdwyn, is die liefde en die almag, is die lucht wat in my skyn. Soos die arend sweef daarboven, met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. Soos die maanlig donker skaries, wat my bang maak laat verdwyn, is die liefde en die almag, is die lucht wat in my skyn. Soos die arend sweef daarboven, met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. Soos die arend sweef daarboven, met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. Vader se genade ook vir my.